maak jy? Moenie daar staan nie, kom help my, kan ek op nie. Jy kan seker goed met jou liggaam doen, jy sal jou baba knoop. Ag, jou man. Dis 'n oefening uit die boek wat my ma vir my gegee het. Dit sal help met natuurlike geboorte. So, wanneer is ons eerste voorgeboorteklas? Ek waardeer jy moet in ons, maar as jy dink jy gaan staan en kyk hoe ek geboorte gee, dat ek nie vir jou meneer. Jy kan buite staan en wag soos hulle in die ou dae gemaak het. Ek weet dat jy te veel visuele informatie kry. In elk geval, dit is privaat en my die embarrassing. Toe, uit. Oeh. Wat? Wat is fout? Ek dink die baba het nou net geskop. Dit is die weirdste gevoel. Johan. Wow.